Goedemorgen, Doc Matt wat praat. Ik zit op die strand en ik kijk hoe het toneel voor mij afspeelt. Net daar waar die golven klaar hulle laatste spoel op die strand spoel en dan begin terugtrek, is daar een klomp strandloperkies wat bezig is om goggaatjies te pik wat uit die see het uitgespoel. Muggies, dit wat uitgespoel het. Nou, een strandloperkie is so'n klein voeltjie en sy beentjies lyk of het vierhoekies kan wees. Maar kan hy beweeg met hierdie vierhoekies? Hastig, vinnig, beweeg hulle oor die sand, dan hardloop hulle en dan pik hulle die goggaatjies op wat uitgespoel is. En ek kyk so aan my een kant en ek sien hier kom een aan. En hy hop. En ek kom achter, hy het net een pootjie. Maar ek sien hy leef en hy eet en die lewe gaan aan vir hom asof niks fout is nie. Met hierdie een pootjie, hy is baie stadiger as die ander, maar hy beweeg en niks hou hom terug om vir hom kossies op te pik nie. En baie keer is dit so in die lewe dat ons teen die planke vastgeslaan word en dan gaan lê ons net. Sekere dinge moet ons gebeur met ons in die lewe en dan sit ons net agteroor en dan sien ons nie kans om aan te gaan nie. En ek leer 'n les by hierdie voeltjie. Een beentjie, die lewe gaan aan. Hy leef, hy soek steeds kos. Ek wil jou bemoedig vandag. As jy deur 'n moeilike tydperk gaan en jy voel jy is teen die planke, staan op. Tel jou kop op. Kyk boontoe. Al is het hoe moeilik om aan te gaan, en let het watse verlies jy ook al gelei het, kyk boontoe, jy kan aangaan met die lewe. Jesus sal jou die krag gee om net hiervoor weer sterk te wees. Tel jou kop op, 'n lewensgroete.